Welkom terug. Is tyd vir 'n lekker stukkie musiek en niemand anderste as ons goeie ou vriend Nicholas Louw is saam met ons hier vir sy nuutste enkelsnit, Ek en Jy. Nou hier is hy, Nicholas, Ek en Jy. Die son sak oor die vlaktes. Dis iets om te aanskou. Lag en speel met jou hare. En daar is hy glimlag wat ek van hou. Ons ry die grondpad af, radio hard en vry. En die dinge rondom ons het klaar verdwyn. Want elke oomblik saam met jou is eg. Geen plan, geen stres, net die aard en die sterre weg. Dis net ek en jy, onder sterre in die lug. Die wêreld kan gaan staan, ek gee nie meer om nie, my vrou. Net ek en jy, oor die ritme van ons lied. Ons liefde is 'n lied en die nag wat ons begelei. Jy's 'n stouter, jy gee net vir ons so lusmakertjie, maar baie geluk man, wat 'n lekker song. Baie, baie, baie dankie. En hierso ek het een of twee foutjies gemaak, so dit create net nuuskierigheid. Ek weet nie van die foutjies nie, maar professionele foute wat jy daar gemaak Vergeet het. jou woorde as dit 'n nuwe liedjie is. Hoorie so, hierdie liedjie gaan vier liefde en een fout, nê? Nee? Hoe hierdie gedagte ontstaan, hoe het hy gebeur? Weet jy, ek dink, ek meen, ouens van ons ouderdom verstaan daai ding dat jy 'n mens wil partykeer net teruggaan na daai voordat jy getrou het of jonk getroud was, daai ding van ja, my vrou is my girl, nee, sy is my girl. Ek dink enige iemand wat getroud raak in die lewe gebeur, wil net teruggaan na daai ding van yes, hierdie is my cherry, jy weet. Ja. En dis daai ding, jy weet, jy 9:30 in die aand sê vir jou vrou en luister, kom ons klim in die kar, ons gaan ry bietjie. Soek 'n grondpad en jy gaan ry. En dis net lekker, jy weet. Is dit maar inspirasie wat jy self geput het of het jy ook so om 'n braaivleisvuur bietjie gesels met vriende en Ja, ag, weet jy wat, ek meen hierdie liedjie is eintlik vir my gegee. Ek het hom nie self geskryf nie. 'n Vriend van my met die naam van Eastlyn het hom geskryf. Ook 'n aspirerende kunstenaar en ek meen ek het hom al 'n bietjie gehelp met opnames en so aan. En hy het die song geskryf en hy stuur hom eendag vir my. Stuur hom eendag vir my, sê vir my, hoor hierso, wat dink jy? Ek sê vir hom, bra, hierdie song is beautiful. Ek dink nie jy gaan hom kan pull nie, want jou stem range, hoe hoog jy kan sing. Jy kan nie hoog genoeg sing nie, maar ek kan hoog genoeg sing. Sê nee man, vat die ding. Dis ek like yesterday, nee, dit is baie en dit is 'n pragtige liedjie, jy weet. Ek meen as jy hom luister, dan dink jy vir jouself, weet jy, dis so presies wat dis so tipies van wat 'n ou wat ons voel, jy weet. Maar ek meen vir 'n ou van jou kaliber ook. Ek meen as dit nou nie radio ou of so is nie wat lekker is en ek meen obviously vir wat ons nou al vir soveel jare ken. Het jy hierdie song op dieselfde manier aangepak as hulle die vorige songs, die vorige treffers? Ja, kyk, wanneer ek opneem en wanneer ek het 'n bietjie geskaaf van die liedjie, hier en daar 'n bietjie woorde verander en so aan. Wanneer 'n ou in daai proses is van skryf en opname, dan het ek het tick boxes in my kop. So hy moet sekere bokse tik. Die eerste ding is meeste van my liedjies, 99.8% van my liedjies moet uplifting wees. Moet Opbouend. goeie ja, maar met goeie lekker gevoelens Ja, wakker maak. veroorsaak. Wakker maak, ja, aanwakker. So dit was een van die kriteria's en 'n ou moet dit ook vertolk in jou vertolking. Jy moet dit oorbring in jou vertolking dat dit mense 'n bietjie daai gevoel, daai lekker gevoel, dit moet een of ander iets stir. As ek dit Hoorie, so en kan net sê. in hierdie kort stukkie, dit het gestir, hoor. Ek kan jou beloof, dit het gestir. My vrou, ek kan nie wag om terug te kom en lekker koffietjie saam met jou te kan geniet nie. Sê net gou vir my, ons is ook hier so om te gesels. Ons bemark al die hele maand oor julle is dit die Rock My Wêreld Rock konsert? My Wêreld. Ja, gister ons sien uit, hoor. Ons het eintlik nou die aand ons eerste sosiale media live gedoen. O, Ek dink ons lekker. moet hierdie week weer sommer, want toe Toe gesels ons nou sommer net lekker en ou vergeet later om die show te bemark. Maar ja, ons sien verskriklik uit die 27ste, dis nou Vrydag. Ja, dis jy en Dozy en Pietman, Ek en Dozy en Pietman, en ons doen nie net ons eie songs nie, ons doen 'n paar songs saam, ons doen covers, ons doen, maar dis 'n Rock My Wêreld en is live band. Oh, nog beter en lekkerder, nê. Ja, hier in Kempton Park by die Theatre of Marcellus in. En ek meen, buiten vir al julle, dis net so 'n lekker klomp ouens bymekaar en almal van julle het ek ook nou al gehoor as julle nou, soos jy sê, die covers en goeters doen. Ek kan net dink hier kom 'n amazing show. Ja, wel, as ons hoop. Ons glo. Dit wat daar is op papier moet dit 'n great show wees. Dit moet nou net, jy weet, die ouens moet net op tyd daar wees en al daai tipe van goeters. Lanklaas getoer. Nicholas, so lekker om jou hier te hê. Die sang "Ek en Jy" ook nou al beskikbaar op al die platforms? Ja, hy is op al die platforms beskikbaar. Ek het hom vandag gesing, want ons het nog nie 'n musiekvideo klaar gemaak. Daar sy, maar So, baie dankie. Die musiekvideo kom een van die dae. Jy het vir ons kom bederf. Baie dankie vir die kuier en die inloer en so vroeg te kan opstaan. Ek beloof, die volgende een sal ons laat aand om die 4 kom kuier, Daar alright? sy. Kyk gerus uit vir Nicholas Louw se "Ek en Jy", maar vandag is jou laaste kans om 'n dubbelkaartjie te wen vir die Rock My Wêreld wat, soos ons nou gesê het, die 27ste tot die 28ste Maart of beide hierdie twee dae by die Theatre of Marcellus in Emperor's Palace gaan plaasvind. Kunstenaars is natuurlik niemand anders nie as Nicholas, Dozy en Pietman Geldenhuys, en natuurlik kan ons vir jou uitnooi om na ons sosiale media platforms toe te gaan om hiervoor in te skryf. Dalk sit jy voor in die koor of die gehoor. Dis dan al van ons af vir vandag. Ons is môreoggend klokslag weer terug. Lekker dag.